Okay, julle, ons gaan aan met Kronieke, 1 Kronieke vanaf hoofstuk 6. Die nakomelinge van Levi, hulle diens en hulle wonings. En die seuns van Levi was Gerson, Kehat en Merari. En die seuns van Kehat was Amram, Jesar, Hebron en Esiel. En die seuns van Amram was Aaron en Moses en Miriam. En die seuns van Aaron was Nadab, Abihu, Elisiar en Itamar. En Elisiar was die vader van Pinias en Pinias van Ebusai en Abusai van Buki en Buki van Usi en Usi van Serachia en Serachia van Merujot en Merujot van Amaria en Amaria van Ammitub en Ammitub van Sadok en Sadok van Ahimaas en Ahimaas van Asaria en Asaria van Johana en Johanan van Asaria. Dit is hy wat die priester aanbedien het in die huis van wat Salomo in Jerusalem gebou het. En Asaria was die vader van Amaria en Amaria van Ahitub en Ahitub van Sadok en Sadok van Salem en Salem van Hilkai en Hilkai van Asaria en Asaria van Seraya en Seraya van Josadak en Josadak saamgegaan toe die hemelse vader Juda en Jerusalem deur die hand van Nebukadneser in ballingskap weggevoer het. Die seuns van Levi was Gersom, Kehat en Merari en dit was die name van die seuns van Gersom was Libni en Simei. En die seuns van Kehat was Amram, Jesar, Hebron en Esiel. En die seuns van Merari was Magli en Musi. En dit is die geslagte van die Leviete volgens hulle families. Van Gersom, sy seuns was Libni, sy seun was Jahat en sy seun was Sima. Sy seun Joach en sy seun Idu, sy seun Serach en sy seun Jetrai. Sy seun, die seuns van Kehat was sy seun Aminadab, sy seun Korach, sy seun Aser, sy seun Elkana en sy seun Ebjasaf en sy seun Aser, sy seun Tahat, sy seun Uriel, sy seun Usia en sy seun Saul. En die seuns van Elkana was Amasai, Ahimot en Elkana. En die seuns van Elkana, sy seun Sofai en sy seun Nahat, sy seun Eliab en sy seun Joram en sy seun Elkana. En die seuns van Samuel, die eerstgeborene van Joel en die tweede Abia, die seun van Merari was Magli, die seun van Libni en sy seun Semai, die seun van Usa. En die seun van Somai, sy seun Agai en sy seun Asaja. En dit is hulle wat Dawid aangestel het vir die leiding van die sang in die huis van die hemelse Vader, vandat die ark die rusplek gevind het. En hulle het as sangers gedien voor die tabernakel van die tent van samekoms, totdat Salomo die huis van die hemelse Vader in Jerusalem gebou het. En hulle het hul dienswerk gestaan volgens hulle ordening. En dit is hulle wat in diens gestaan het, saam met hulle seuns, van die seuns van Kehatite, Heman, die sanger, die seun van Joel, die seun van Samuel, die seun van Elkana, die seun van Jeroam, die seun van Eliel, die seun van Toach, die seun van Sif, die seun van Elkana, die seun van Mahat, die seun van Amasai, die seun van Elkana, die seun van Joel, die seun van Asaria, die seun van Sefania, die seun van Tahat, die seun van Aser, die seun van Abjasaf, die seun van Korach, die seun van Jesar, die seun van Kehat, die seun van Levi, die seun van Israel. En sy broer was Asaf, wat aan die regterhand gestaan het. Asaf was die seun van Berechia, die seun van Semia. En die seun van Michael, die seun van Basaja,
die seun van Malkia, die seun van Etni, die seun van Serach, die seun van Adaya, die seun van Etan, die seun van Sima, die seun van Semai, die seun van Jahat, die seun van Gerson, die seun van Levi. En hulle broers, die seuns van Merari, aan die linkerhand was Etan, die seun van Kisi, die seun van Abdi, die seun van Maluch, die seun van Hasabja, die seun van Amasia, die seun van Hilkia, die seun van Amasi, die seun van Bani, die seun van Semer, die seun van Magli, die seun van Musi, die seun van Merari, die seun van Levi. En hulle broers, die Leviete, was bestemd vir al die dienswerk wat by die tabernakel van die huis van God. Maar Aaron en sy seuns het offerrook laat opgaan op die brandofferaltaar en op die reukofferaltaar vir al die werk in die allerheiligste en om versoening te doen vir Israel, net soos Moses die knegt van God beveel het. En dit is die seuns van Aaron. Elisiar was sy seun, Phinehas sy seun, Abisai sy seun en Boekie sy seun, Usi sy seun, Serachja sy seun, Mariot sy seun, Armarja sy seun, Ahidub sy seun, Sadok sy seun, Ahimaas sy seun. En dit was hulle woonplekke volgens hulle laars in hulle grondgebied aan die seuns van Aaron, aan die geslag van die Kehatite, wat aan hulle was die eerste lot. Aan hulle dan is gegee Hebron in die land van Juda met sy weiveld daar rondom, maar die saaigrond van die stad en sy dorp het hulle aan Caleb, die seun van Jefune, gegee. En aan die seun van Aaron het hulle die vrystad Hebron en Libna gegee met die weiveld daarvan, en Jatir is Tumia met die weiveld daarvan, en Hiles met die weiveld, en Deber met sy weiveld, en Asan sy weiveld, en Bet-Semes met sy weiveld. En van die stam van Benjamin, Geba met sy weiveld, en Alemet met sy weiveld, Anatot met sy weiveld. Al hulle stede in hulle geslagte was 13 stede, en aan die ander seuns van Kehat, uit die geslag van die stam uit, die halwe stam van half Manasse, 10 stede deur die lot, en aan die seuns van Gersom, volgens hulle geslagte, uit die stam van Isaskar, en uit die stam van Aser, uit die stam van Naftali, uit die stam van Manasse, in Basan 13 stede. Aan die seuns van Merari, volgens hulle geslagte, uit die stam van Ruben, uit die stam van Gad, uit die stam van Sebulon, deur die lot 12 stede. En die kinders van Israel, aan die Leviete die stede met hulle weivelde gegee. Hulle het deur die lot uit die stam van die seuns van Juda, uit die stam van die seuns van Simeon, uit die stam van die seuns van Benjamin hierdie stede gegee, wat hulle met die naam genoem het. En aan die ander uit die geslagte van die seuns van Kehat, die stede van hulle grondgebied, was uit die stam van Ephraim. En hulle het aan hulle die vrystad Sichem met sy weiveld op die gebergte van Ephraim, en Gesar met sy weiveld gegee, en Jokiam met sy weivelde, en Bet-Horon met sy weivelde, en Aijalon met sy weivelde, en Gat-Rimon met sy weivelde, en uit die halwe stam van Manasse, Aner met sy weivelde, en Biliam met sy weivelde, vir die geslag en van die ander seuns van Kehat. Aan die seuns van Gersom, uit die geslag van die halwe stam van Manasse, Golan in Basan met sy weivelde, Astarot met sy weivelde, en uit die stam van Isaskar, Keres met sy weivelde, Debarat met sy weivelde, Ramot met sy weivelde, en Anem met sy weivelde, en uit die stam van Asar, Masal met sy weivelde, en Abdon met sy weivelde, en Hikok met sy weivelde, en Rehob met sy weivelde, en uit die stam van Naftali, Kedes en Gilead met sy weivelde, en Ammon met sy weivelde, en Kirmaliatim
met sy weivelde. Aan die ander seuns van Merari uit die stam van Sebulon was Rimono met sy weivelde, Tabor met sy weivelde, en oorkant die Jordaan van Jerigo, aan die ooste kant van Jordaan uit die stam van Ruben, Beser die woestyn met sy weiveld, Jahaas met sy weiveld, Kedemot met sy weiveld, Mefat met sy weiveld, en uit die stam van Gad, Ramot en Gilead met sy weiveld, en Manaim met sy weiveld, en Hesbom met sy weiveld, en Jaser met sy weiveld. Tot sover. Hoofstuk 7, nakomelinge van Isaskar. En die seuns van Isaskar was Tola, Pua, Jusub en Simron, 4. En die seuns van Tola was Usi, Refaya, Jeriel, Jagmai en Jepsam en Samuel, hoofde van hulle families. Van Tola, dapper helde. Volgens die afstammeling was daar hulle 'n aantal in die dae van Dawid, 22.600. En die seuns van Use was Jesragja. Die seuns van Jesragja was Michiel, Obadja, Joel, Jesa, 5 almal hoofde. En by hulle volgens hulle afstammeling volgens die families was die afdelings krygsmanne 36.000, wat hulle het baie vroue en kinders gehad, en hulle broers van al die geslagte van Isaskar dapper helde, 87.000. Tel hulle geslagregister in sy geheel. Nakomelinge van Benjamin en Naftali, vanaf vers 6, Benjamin, Bela en Berger en Jedael, 3. En die seuns van Bela was Ebsbon, Usi, Usiel, Jermot en Iri, 5 hoofde families, dapper helde, en hulle geslagregister het getel 22.034. En die seuns van Becher was Simira, Joas, Eliseer en El-Junai, Omri, Jeremot en Abai, Anatot, Alament en hulle almal was seuns van Berger. En hulle geslagregister het getel volgens die afstammelingshoofde van die families dapper helde 20.200. En die seuns van Jediel was Bilhan, die seuns van Bilhan was Jehus, Benjamin, Ehud, Kanana, Setan, Tarsis en Ahisarsar. Hulle almal seuns van Jediel. Volgens die hoofde van die families dapper helde was 17.200 wat in oorlog op kommando moes uittrek. Ook Supim, Hupim was seuns van Husum seuns van Aher. Die seuns van Naftali was Jagsiel, Guni, Jeser, Salem seuns van Bilha. Die nakomelinge van Manasse, vanaf vers 14. Die seuns van Manasse was Asriel, wat sy vrou gebaar het, sy Arameese byvrou, en Magir gebaar het, die vader van Gilead. En Magir het van Hipim en Supim die vrou geneem, die naam van sy suster, Maga, die naam van die tweede was Selofhad. Selofhad het dogters gehad, en die vrou van Magir het seuns gebaar, en sy het hom Peres genoem, en die naam van sy broer was Seres, en die seuns van Ulam en Rekem, en die seuns van Ulam was Bedan, dit is die seuns van Gilead, die seuns van Magir, die seuns van Manasse, en sy suster Molaket het Isot, Abisir, Magla gebaar. Die seuns van Simida was Achjan, Sichem, Liki en Aniam. Nakomelinge van Efraim, vanaf vers 20. En die seuns van Efraim was Sotolag, die seun van Beret, en die seun van Tahat, en die seuns van Eldai, sy seun Tahat, en sy seun Sabat, en sy seun Sotalag, en Eser, en Iliad, en die manne van Gad, in die land gebore was, het hulle gedood, omdat hulle afgetrek het, om hulle vee te neem. Daarom het hulle vader Efraim
baie dae lank gerou en sy broers het gekom om hom te troos. Daarna het hy by 'n vrou ingegaan en sy het swanger geword en 'n seun gebaar en hy het hom Beria genoem, omdat dit tydens die onheil in sy huis gebeur het. En sy dogter was Sera en sy het Bet-Horon onder en bo gebou en seun Sera. En sy seun was Rafag en Resef en die seun Telach en sy seun Tahan en sy seun Laedan, sy seun Amidub en sy seun Elisama. Sy seun was Nin, sy seun Joshua. En hulle besitting en hulle woonplekke was in Bet-El met sy onderhorige plekke en teen die ooste Naran, teen die weste Geser met sy onderhorige plekke en Sichem met sy onderhorige plekke tot by Ajaya met sy onderhorige plekke. Onder die bestuur van die seun van Manasse was Bet-Sean met sy onderhorige plekke, Tanach met sy onderhorige plekke, Megiddo met sy onderhorige plekke, Dor met sy onderhorige plekke, Herin die seuns van Josef, die seun van Israel, gewoon. Nakomelinge van Asser, vanaf vers 30. Die seuns van Asser was Jemama, Jeswa, Jeswi, Bera en Serach, hulle suster. En die seuns van Beria was Heber, Malkiel, en hy was die vader van Bersajat. En Heber was die vader van Jaflet, en van Somer, Johotam, en Sua, hulle suster. En die seuns van Jaflet was Pasach, Bimhal, Aswat, dit was die seun van Jaflet. En die seun van Semer was Ahi, Roega, Eumea, Aram, en die seuns van sy broer Helem was Sofach, Hima, en Seles en Amal. Die seuns van Sofach was Suach, Harner, Sual, Beri en Jimra, Beser en Hot, Sema en Silsa, Jetran en Bera. En die seuns van Jeter was Jefune, Pispa, Ara. En die seun van Ula was Arach, Halalneel en Risja. En hulle almal was seuns van Asser, hoofde van families, uitgesoekte dapper helde, hoofde van die vorste, en hulle geslagsregister het betrekking gehad op die diens in die oorlog. Hulle almal was 26.000 man, tot sover. Hoofstuk 8, nakomelinge van Benjamin en Saul. En Benjamin was die vader van Bela, sy eerstgeborene, die tweede was Asbel, en die derde was Achrach, die vierde Noah, die vyfde Rafa. En Bela het seuns gehad, Adar, Gera en Ahubub, en Abusai, en Naaman, en Ahog, en Gera, en Sefumvan, en Haram. Dit was die seuns van Ehud. Hulle was die hoofde van die families van die inwoners van Geba, en hulle is in ballingskap na Manahat weggevoer. Naaman en Ahia en Gera, hulle in ballingskap weggevoer. En hy was die vader van Usa en Ahihud. En Siriam het die veld van Moab, nadat hy sy vroue Husam en Bara verstoot het, die vader van sy kinders geword. By sy vrou Hodes was hy die vader van Jobab en Sibja en Mesa en Malkam en Joes en Sagia en Mirma. Dit was die seuns en hoofdes van die familie. En Husam was hy die vader van Abitub en Elpaal. En die seuns van Elpaal was Eber, Mesiam, Semet. Hy het Ono en Lot met sy onderhorige plekke gebou. En Beria en Sema, hulle was hoofde van die families van die inwoners van Ayalon. Hulle het die inwoners van Gad verjaag. En Achjo, Sasak en Jermot en Sebatja, Arad, Eder en Milcha, Michiel, Jespa, Joa, die seuns van Beria. En Sebatja, Mesulam en Hiski en Heber. En Jesmerai, Jisla, Jobab,
die seuns van Elpaal, Jakim, Sagri, Sabdi, en Ideel, Seletai, Elil, Adja, Bereja, Simrat, die seuns van Simai, Jespan, Eber, Eliel, en Abdon, Sigri, Hanan, en Anania, en Elam, en Atotia, en Jefdia, en Peniel, die seuns van Sasak, en Samariai, en Saharia, en Atalia, en Jasarai, Elia, Sigri, die seuns van Jeroham. Hulle was die hoofde van families volgens die afstammelingshoofde. Hulle het in Jerusalem gewoon. En in Gibeon, die vader van Gibeon het die vader van Gibeon gewoon. En die naam van sy vrou was Maga. Die eerstgeborene seuns was Abdon, vader van verder Sur en Kis en Baal en Nadab. En Geor, Agjo, Seger en Miklot, die vader van Semia, en hulle het ook teenoor hulle broers in Jerusalem saam met hulle broers gewoon. En Ner was die vader van Kis en Kis van Saul, en Saul van Jonathan en Malkishua en Abidinadab en Esbal. En die seun van Jonathan was Meribbaal, en Meribbaal was die vader van Micha. En die seuns van Micha was Piton, Melech, Taria en Achas. En Achas was die vader van Johabada, en Johabada en Almet, Asmawet en Simri. En Simri was die vader van Mosa, en Mosa was die vader van Benia, die seun van en sy seun was Rafa. Sy seun was Elisia, sy seun was Asel, en Asel het 6 seuns gehad, en dit was hulle name, Asrikam, Bochuru, en Ismael, en Serja, en Obadja, en Hansan, hulle almal was seuns van Asel. En die seuns van Esek, sy broer was Ulam, sy eerstgeborene Jehes, die tweede Eliphelet en die derde. En die seuns van Ulam was manne dapper helde, wat boog gespan het, en hulle het baie kinders en kindskinders gehad, 150. Hulle was almal uit die seuns van Benjamin. Tot sover. Ok, ons gaan aan met hoofstuk 9. Inwoners van Jerusalem na die terugkoms uit Babyloniese ballingskap. En die hele Israel is in die geslagregister opgeneem, en kyk, hulle is opgeskrywe in die boek van die konings van Israel. En die mense van Juda is in ballingskap na Babel weggevoer vanweë hulle ontrou. En die wat vroeër in hulle besitting in hulle stede gegaan woon het, was die Israeliete, die priesters, die leviete en die tempelbediendes. En in Jerusalem het gewoon van die seuns van Juda, van die seuns van Benjamin en van die seuns van Ephraim en Manasse, Utai, die seun van Amidhud, die seun van Omri, die seun van Imri, die seun van Bani, van die seuns van Perez, die seun van Juda, en van die Seloniete, Asja, die eerstgeborene en sy seuns, en van die seuns van Serach, Jehiel, en hulle broers 690. En van die seuns van Benjamin, Salu, die seun van Musalam, die seun van Odawa, die seun van Hesunoai, Jibnena, die seun van Jeroham, en Ela, die seun van Usi, die seun van Michri, Musalam, die seun van Sefatja, die seun van Rehiel, die seun van Jibneja, en hulle broers volgens hulle afstammeling 956, en hierdie manne was die familiehoofde van hulle families, en van die priesters, Jedaja, Jorab, Jacham, en Asaria, die seun van Hilkai, die seun van Mesulam, die seun van Sadok, die seun van Merayot, die seun van Itub, die vors van die huis van God,
en Adaja, die seun van Joram, die seun van Pasgoer, die seun van Malkia, en Mesea, die seun van Abdeel, die seun van Jagsera, die seun van Musalam, die seun van Meselmet, die seun van Immer, en hulle broers, hoofde van hulle familie, 1760 dapper manne, in die dienswerk van die huis van God. En die Leviete, Samaja, die seun van Hasub, die seun van Asrikam, die seun van Hasebja, en die seun van Merari, en Bakbar, Heres, Galgal, en Matanja, die seun van Micha, die seun van Sigri, die seun van Asaf, en Obadja, die seun van Semaja, die seun van Galal, die seun van Jedutum, Bergia, die seun van Asa, die seun van Elkana, wat die dorp van die Netofiete gewoon het, en die poortwagters was Salem, Akub, Talmoen en Ahibman, en hulle broer Salem die hoofde. En tot nou toe is hy in die koningspoort teen die ooste, hulle was die poortwagters van die laars van die seuns van Levi, en Salem die seun van Kore, die seun van Ebjasaf, die seun van Korag, en die broers uit sy familie, die Koragiete, was oor die dienswerk as drumpelwagters van die tent, omdat hulle vaders by die laar van die hemelse Vader die ingang bewaak het. En Phinehas, die seun van Eleazar, was vroeër bevelvoerder oor hulle. Mag die hemelse Vader met hom wees. Sagaria, die seun van Meselma, die poortwagter by die ingang van die tent van samekoms. Hulle almal was as drumpelwagters uitgesoek, was 212. Hulle is in hul dorpe in hulle geslagsregister opgeneem. Dawid en die siener Samuel het hulle in hul amptsplig bevestig. En hulle het met hulle seuns was aangestel oor die poorte van die huis van die hemelse Vader, van die tent huis om wag te hou. En die poortwagters moes aan die 4 windstreke wees, na die ooste, weste, noorde en suide toe. En hulle broers en hulle dorpe moes van tyd tot tyd vir 7 dae saam met hulle inkom. Want in die amptsplig het hulle die 4 owerstes van die deurwagters gestaan. Van die Leviete was oor die kamers en oor die skatte van die huis van God. En hulle moes in die nag rondom die huis van God bly, want hulle het die wag gehad en moes elke môre oopsluit. En sommige van hulle was aangestel oor die gereedskap van die diens, want hulle moes dit voltallig inbring en voltallig uitbring. En sommige van hulle was aangestel oor die gereedskap en oor al die heilige voorwerpe en oor die fynmeel en die wyn en die olie en die wierook en die speserye. En van die seuns van die priesters was daar mengers van die salf uit speserye, en Matitja uit die Leviete, wat die eersgeborene van Koragiet Salem was, het amptelik die toesag oor die bakwerk gehad. En van die kinders van die Kehatite, van hulle broers, moes sorg dat die toonbrode om dit elke Sabbat klaar te maak. En dit was die sangers en hoofde van die families van die Leviete in die kamers, vry van ander diens, want hulle was dag en nag in hulle dienswerk besig. Dit was die hoofde van die families van die Leviete, hoofde volgens hulle afstammeling, hulle het in Jerusalem gewoon. En in Gibeon het die vader van Gibeon, Jeel, gewoon, en die naam van sy vrou was Maga. En Abdon was sy eersgeborene seun, dan Sir en Kis, Baal en Ner en Nadab. En Geor aan Agiono, Sagaria en Miklot. En Miklot was die vader van Simeam, en hulle het ook teenoor hulle broers in Jerusalem saam met hulle broers gewoon. En Ner was die vader van Kis, en Kis van Saul, en Saul van Jonathan, en Malkisua, en Abdinadab, en Esbaal.
En die seun van Jonathan was Merib-Baal, en Merib-Baal was die vader van Micha. En die seun van Micha was Piton, Melech en Tageria. En Agas was die vader van Jaria. Jaria was Alamet met Asmavet. Simri was die vader van Mosa. En Mosa was die vader van Benea en die seun van Rafaja. En sy seun was Elisia, die seun van Asel. En Asel het 6 seuns gehad. En dit is die name van Sirkam, Bochru, Ismael, Seraya en Obadja. En Hanan, dit was die seuns van Asel. Tot sover. Okay, ons gaan aan met hoofstuk 10, die dood van Saul en sy 3 seuns. En die Filistyne het teen Israel geveg en die manne van Israel het vir die Filistyne weggevlug en die gesneuweldes het op die gebergte van Gilboa gelê. En die Filistyne het Saul en sy seuns agterna gesit en die Filistyne het Jonathan en Abdinadab en Malkishua, die seun van Saul, gedood. En toe die geveg swaar word teen Saul en die boogskutters hom aangetref het hy gebewe in angs vir die skutters. En Saul het aan sy wapendraer gesê, trek jou swaard uit en deurboor my daarmee, anders kom hierdie onbesnedes en dryf die spot met my. Maar sy wapendraer wou nie, omdat hy baie bevrees was. Daarop neem Saul die swaard en val daarin. Toe sy wapendraer sien dat Saul dood was, val hy self ook in die swaard, sodat hy gesterf het. So het Saul en sy 3 seuns dan gesterwe, en sy hele huis almal saam het gesterwe. Toe al die manne van Israel wat in die vlakte was sien dat hulle gevlug het, en dat Saul en sy seuns gedood was, het hulle hul stede verlaat en gevlug. En die Filistyne het gekom en daarin gaan woon. En toe die Filistyne die volgende dag kom, om die gesneuweldes te plunder, vind hulle Saul en sy seuns nog daar lê, en op die gebergte van Gilboa. En hulle het hom uitgetrek, en sy hoof en sy wapen saamgeneem, en dit in die land van die Filistyne rondgestuur, om 'n blye boodskap vir hulle afgode en vir hulle volk te bring. Daarna het hulle sy wapens in die huis van hulle God neergelê, en sy hoofskedel in die huis van Dagon vasgeslaan. Toe het die hele Jabes en Gilead hoor alles wat die Filistyne aan Saul gedoen het al die dapper manne hulle gereed gemaak en die lijk van Saul en die lijk van sy seuns saamgeneem en dit na Jabes gebring, en hulle bene begrawe onder die terpentynboom in Jabes, en 7 dae lank gevas. En Saul het gesterwe weens sy ontrou wat hy teen die Hemelse Vader begaan het, weens die woord van die Hemelse Vader wat hy nie gehou het nie, en ook omdat hy die gees van 'n afgestormde om inligting gevra het. Maar die Hemelse Vader het nie geraadpleeg het nie. En daarom het hy hom omgebring en die koningskap laat oorgaan op Dawid, die seun van Isai. Tot sover.